Goeiedag vrienden, het is Jacob Pieter van NG Pietersburg Noord. Ons praat vandaag over depressie en afdag en ons emoties wat nou maar so skommel af en toe en of dit normaal is en wat ons daaraan kan doen. Ons gesels vandaag weer met Rolf Opperman. Rolf, sê vir ons of depressie en afdag diezelfde is en ons tussen die twee kan onderskei. Vrienden, baie dankie dat ek weer so saam met julle kan kuier. En ja, Jakkie, jy vra vanaand, lyk het vir my moeilike vraag, wanneer ons hier oor depressie praat. Ja, dit is so. Elke mens het 'n op en 'n afdag. En dit is normaal en dit is hoe dit is. Partykeer dan loop die kurwe lekker op en lekker af. Maar gewoonlik sommer net so loop die kurwe van jou grafiek. Maar partykeer, dan is het nie meer so makkelijk nie. En as gevolg van 'n klomp redes, word mens ook depressief. Hoe weet ek as ek depressief is? Ach, baie keer verander daar patrone, my slaappatroon verander. Ek begin verskrikkelijk baie te slaap, of ek kry glad nie geslaap nie. My eetpatroon verander, ek hou op eet, of ek hou net aan om te eet en te eet. My sekspatroon verander, baie keer dat ek net sê, ek is nou glad nie meer lus daarvoor nie. Een ander kenmerk van depressie is dat jou selfbeeld, hoe kan ek sê, amper in sy maaien is. Jy denk, jy is die slegste pa, of jy is die slegste ma wat daar is. En dan verstaan jy nie dat dit met chemische wanbalanse te doen het, waarin jy regtig iets moet doen. Dit is baie interessant wat jy sê, dat ons iets hieraan moet doen. As ons nou iets hieraan doen en ons sukkel regtig hiermee, is ons normaal? Is dit normaal om te sukkel? Ek hoor baie mense sê, hulle word beskuldig daarvan dat hulle geloof te klein is, of dat hulle nie die Here vertrou, enzovoorts. En jy sê vir my, Rolf, hoe kyk mens daarna? Wat sou jy vir mense sê? Ja, Jaco, dit is so. Daar is baie keer mense wat vir mense wat depressief is, laat skuldig voel en sê, jou geloof is nie sterk genoeg nie, of jy vertrou nie genoeg op die Here nie. As jy een van die mense is wat het glo of wat het sê, in hemels naam stop het. Depressie is nie iets wat mense voor vra nie. Het is baie keer wanbalans. Dit kom met 'n paar redes, en ek is nou nie sielkundig om die goed vir jou so te sê nie, maar dit is redelike algemene kennis. Baie keer gebeur dit omdat daar 'n sterk eksterne trauma was, en dan kom die goed hier in jou lyf sit. Ander keer het so bykie met genetika te doen, soms so dier die geslagte. En dan sê partij van die slim mense ook, maar ons depressie is 'n verskuilde agressie. Ek is kwaad, en ek is kwaad vir my baas, of ek is kwaad vir die Here, of ek is kwaad vir iemand vir wie ek nie mag kwaad wees, en dan sluk ek het in, en dan kom sit die goedie in my. Het dit te doen met swak geloof? Nee. Dit het te doen met jou mens wees, met hoe jy saamgestel is, hoe goed baie keer buiten jou gebeur het, of hoe goed ernstig in jou genetika ook vastgelegd is. Moet nie dat iemand vir jou sê, jy vertrou nie die Here genoeg nie, daar is groot gelowiges in die Bybel, wat ook diep, diep donker tis beleef het. Ou David, baie moontlik, vermoed ons dit sterk, dat hy ook goeie, kan een mens so sê, depressieve dae beleef het. Martin Luther vertel van sy depressie aanvalle, waar hy amper op die grond gaan, nie amper nie, waar hy op die grond gaan val het, en geskreeuw het, en gesukkel het, met hierdie depressie dan. So nee, niks te doen met klein geloof nie, niks te doen met vertroue wat nie op die Here genoeg is nie, te doen met menswees, te doen met genetika, te doen met eksterne faktore, te doen met jou samenstelling. Rolf, het is baie interessant wat jy sê, dat dit te doen is met ons menswees.
Ek wil by jou hoor, baie mense sê hulle voel swak, want as hulle na ander mense kyk wat nie depressie het nie, dan kom die ander mense so sterk voor. Hoe sal jy daarop reageer? Wat sal jy vir ons sê wat ons dalk kan help? As ek nou swak mens, as ek depressie het, ander kom dan so sterk voor. Ja, baie keer as jy depressie het en jy kyk na ander, dan wonder jy maar hoe maak hulle dit? Dit lyk of hulle so sterk is en ek sukkel dan so. Jy weet mos nou nie wat in iemand anders ter sy kop en in sy lewe aangaan nie. En ons allemaal kan maar een lekker masker ook opsit. Ek denk het was ernstig hier voor Christus, wat een soldaat een ding geskryf het, wat opgeteken is, wat hy vir iemand anders ter sê, sien jy hierdie skoen van my? Dit lyk mooi, ne? Jy wil het graag heen, ne? Dan sê hy, ja, maar jy weet nie waar my skoen my drak nie. Moenie na ander mense kyk en na blink beelde kyk en dink dit is hoe mense is nie. Mense kan sterk voorkom. Elkeen van ons het maar ons eie stryd ook. Dankie Roef, dit help ongelooflik baie. Ek wil dan nou 'n ander saak by jou hoor en dit is hoe moet ons as gelowiges depressie benader? As jy besef dat jy depressie het. Dit is nie maar net een swartgalligheid wat hier oor jou kom nie, maar dit is een ding wat amper soos een stuk teer opstuig en dit voel later of jy gaan verdrink. As dit die geval is, wat maak een gelowige? Natuurlik, jy bid. Jy praat met die Here. Maar dan kry jy vir jou een professionele iemand wat jy vertrou, een psychiater, sielkundige, een dominee, een iemand wat iets van hierdie goed verstaan, en julle twee soek saam na oplossings. Baie keer sê mense, ek hou nie van pille drink nie, persoonlik is ek ook nie iemand wat graag pille drink nie, maar partykeer is het nodig, dat jy ook jou chemiese wanbalans in jou kop reg kry. Ek sê altyd, as iemand verkoue kry, dan kry jy, dan drink jy 'n pil om op te hou, dat sy neus ophou loop. En as jy 'n depressie kry, dan is het nou mos amper asof jou brein uitdroog, en dit is amper fisies wat gebeur, dat die serotonien ophou om af te skei. En dan drink jy 'n pilletjie om jou brein weer te help om vloeistof af te skei. So wat doen jy? Jy pak die bil by die horings. Jy gaan sien iemand, want jy hoef nie swaar te kry nie, jy hoef nie te ly nie. Ook nie as 'n gelowige mens nie. Roef, een laaste saakie wat ek nou by jou wil hoor, nou dat jy vir ons sê, ons moet die bil by die horings pak. Ek wil graag by jou hoor, is daar enige ervaring wat jy met ons kan deel in hierdie verband wat ons kan inspireer, een tekstgedeelte of een godservaring? In my kop en vooral in die afgelope klompe jare het daar mos nou 'n ding gebeur dat ek op 'n nuwe manier oor God begin dink het. God is by my. Hy is Immanuel. Hy is die een wat by my is in voorspoed en in teespoed. So, wat doen ek wanneer ek in 'n gat kom? Onder andere praat ek met die Here. Onder andere dink ek oor God as die Immanuel, die een wat altyd by my is. Die een wat vir my vashou, die een wat my partykeer 'n drukkie gee, die een wat saam met my huil, en dan word dit eintlik 'n opwindende geloofspad, ook saam met God. Roef, baie dankie, dat ons vandag weer saam met jou kon gesels, en dat jy ook vir ons weer inspireer, om vir ons te laat besef, dat ons in ons geloofspad nie moet tou opgooi nie.